Matteus 4 vers 4 sê Jesus het egter dadelik 'n antwoord vir Satan gereed gehad. Daar staan in die Bybel geskryf: 'n mens leef nie net van brood nie, nee, 'n mens leef van alles wat God sê. As jy 'n kind van God is, is jy betrokke by dieselfde geestelike oorlogvoering waarin Jesus in die woestynversoeking na sy doop betrokke was. En volgens Matteus 4 vers 1 tot 11, die duiwel het probeer om Jesus te kry om die woord van God te bevraagteken, en dit is presies wat hy met jou sal doen. Jesus het nie in 'n debat met Satan betrokke geraak nie, maar op elke beskuldiging het hy geantwoord: daar staan geskrywe. Hy het die woord van God gespreek en uiteindelik het hy verklaar: weg met jou Satan. Omdat Jesus die wapen gebruik het, moet jy dieselfde doen. Jy verdryf die vyand uit jou lewe deur die woord te spreek. Wanneer hy probeer om jou finansies by te kom, dryf jy hom uit deur te sê: my God sal in al my behoeftes voorsien volgens die rykdom van sy heerlikheid. As hy teen jou huis kom, dan sê jy: wat my en my huis betref, ons sal die Here dien. Wanneer hy teen jou huwelik kom, verklaar jy: wat God bymekaar gesit het, bymekaar gebring het, mag niemand skei nie. Wanneer hy teen jou fisiese liggaam kom, sê jy: deur sy wonde het daar vir my genesing gekom. Wanneer hy teen jou kinders kom, verklaar jy: geen wapen wat teen hulle gevorm word sal voorspoedig wees nie. Jy het die krag om die vyand uit jou lewe te verdryf in Jesus se naam. Here, baie dankie vir u kosbare woord. Dankie Here dat ons net deur u woord te spreek, die waarheid te spreek, dat ons die vyand kan oorwin, dat ons hom kan teenstaan. Here, ons eer u en ons loof u en ons prys u in Jesus se naam. Amen.